Almal en welkom by nog 'n WiskundeMetMargie video. Vandag doen ons die inleiding vir die Euklidiese Meetkunde vir die Graad 12 of Matriek reeks en ons gaan vinnig deurloop soos wat Euklidiese Meetkunde is, waarvoor dit belangrik is en waar jy dit eintlik gebruik in die regte lewe en dan natuurlik gaan ek baie vinnig oor die goed gaan wat belangrik is vir Graad 12. In Graad 10 begin jy met die basiese vorms soos jou reghoeke, vierkante en sulke tipe goeders en dan in Graad 11 fokus hulle baie op sirkels en die stellings wat met sirkels gepaard gaan. In matriek is daar nie soveel stellings wat vir julle belangrik is nie, maar julle moet nog steeds daai kennis van graad 11 gebruik, want in matriek is dit asof hulle regtig net klein stukkies aanbou op dit wat jy in graad 11 geleer het, so dit is belangrik om dit te kan doen. So wat is Euklidiese meetkunde? Dit is 'n manier om ruimte en vorms te hanteer. Ons doen dit met behulp van 'n stelsel van logiese afleidings. So hierdie logiese afleidings is gewoonlik jou stellings. En dit is die goed wat jy gebruik, soos as jy sê, hierdie hoek is gelyk aan daai hoek, dan is dit daai rede wat jy gebruik, of daai stelling wat jy gebruik om te kan sê dat ek hierdie ding gelyk kan maak aan daai ding, of daai hoek gelyk kan maak aan daai hoek. En hoekom ons hierdie ruimte en vorms, daai met 'n i, moet hanteer is, want partykeer het jy vorms wat jy hoeke voor moet uitwerk, of jy het situasies waar jy hierdie goed moet gebruik en daai situasies is gewoonlik in argitektuur, ontwerp en ingenieurswese. En in hierdie dae se tyd het jy soveel tegnologie wat vir jou doen en dan kan baie mense hoor sê ja, maar hoekom moet ek dit dan leer? Wel, hierdie is nog steeds belangrik want jy moet baie keer verstaan hoe die tegnologie daai afleiding maak. En as jy dit nie verstaan nie, dan weet jy nie altyd of jy kan sien of jy goed reg is nie. So, ek is 'n ingenieur, ek gebruik nie elke dag Euklidiese meetkunde nie, maar daar is partykeer waar dit daai kennis of die manier om soos logies te dink oor vorms jou help. So dit is waar jy dit gebruik, regtig. So vir graad 12 is daar 'n paar goed wat jy na gaan kyk, dis driehoeke, poligone en sirkels. So vir driehoeke moet jy soort van weet watter tipe driehoeke jy mee werk. En dit bedoel, is dit 'n gelykbenige driehoek, ongelyksydig, gelyksydig, ensovoort. So ek bedoel nou nie, jy moet weet dit is 'n skerphoek of 'n stomphoek, hoekige driehoek nie. Dit is meer soos, kan jy die reëls van driehoeke toepas? Dus as ek vir jou sê, dit is 'n gelykbenige driehoek, dan moet jy weet dat hierdie een en daai een gelyk is. Of as ek sê ongelyksydig, weet jy dat elke sy, aan 'n lengte het, so daai, daai en daai. Ensovoorts, want daai het verskillende reëls wat jy in meetkunde toepas. Dan het jy ook reëls vir jou driehoeke, soos kongruensie, soos wanneer is twee driehoeke presies dieselfde. En dan moet jy die reëls van daai ken, soos die sy, hoek, of regte driehoek, of regte hoek, sy en sy. En hierdie gaan ons nie regtig in die graad 12 reeks deurgaan nie, maar dit is definitief in baie detail en die graad 11 reeks beskryf, so jylle kan na daai reeks toe gaan en ek sal die iewers se link, as jylle belangstel in die bewyse vir kongruensie en ook hoe dit werk. Dan is daar gelykvormigheid vir driehoeke, so dit is wanneer die hoeke allemaal gelyk is, of die sye is allemaal gelyk en die hoeke is nie allemaal gelyk nie. So dit is nie precies dieselfde as hierdie nie. Ok, kongruensie se symbool is hierdie, gelykvormigheid se symbool is hierdie. Dan is daar eweredigheidstelling vir driehoeke en ons gaan in hierdie ingaan en ek sal daai video hier iewers se link. En dan is daar ook die middelpuntstelling. Die middelpuntstelling se bewys gaan ons deur in die graad 11 reeks ook, maar dit is ook veral belangrik in matriek want jy gaan dit gebruik in jou bewyse en ook in baie van jou voorbeelde wat jy moet doen of jou vrae. Hierdie gaan ons ook weer deur gaan hierso, maar 'n baie in diepte beskrywing is in die graad 11 reeks soos ek gesê het. En wat die middelpuntstelling is, is sê nou maar jy kry hierdie driehoek en dis A, B, C en ek trek hierso 'n streepie en dit is nou D wat sê dat hierdie AD gelyk is aan DB en ek sit hier 'n kolletjie en ek noem dit E en ek sê dat hierdie BE gelyk is aan EC. Dan kan ek hier 'n lyn trek om dit te verbind en dan sê die middelpuntstelling dat hierdie lyn as hulle parallel is, so ek daai DE trek dat daai lyne parallel is, dan is DE gelyk aan die halfte van die lyn AC se lengte. En dis die middelpuntstelling en dan sal ook die omgekeerde van hierdie middelpuntstelling. En vir matriek is van hierdie stellings en bewyse, veral die eweredigheidstelling en ek dink die middelpuntstelling en 'n paar ander, baie belangrik en jy moet hulle ken. Die is ook vir die CAP syllabus, so let net dit op. Ek doen nie die AEB syllabus op die oomblik nie. So
kyk net met julle onderwysers en onderwyseresse wat die stellings vir julle belangrik is, want dit is soos vir die punte wat jy kan kry in 'n eksamen. Dan het ons poligone, en onthou poligone is goed wat 3 of meer sye of hoeke het. Driehoeke is nog steeds poligone genoem, maar veral reghoeke, rombusse, vierkante, ruite ensovoorts of parallelogramme, daai goed is vir julle belangrik. En weer eens, dit gaan nie noodwendig om te weet soos dat die sye noodwendig net ewe lank is nie, julle moet ook weet van die reels bijvoorbeeld dat hierdie mekaar op 'n manier sny, dat hierdie lyn dalk gelyk is aan daai lyn en sulke goed. Julle moet daai weet want dan kan julle dit toepas. Want dit is baie maklik om reghoeke en vierkante in sirkels te sit. Ek sê net, so dit is belangrik om te weet. En ons gaan leer oor gelykvormige poligone en hoe om dit te bewys. Dan vir sirkels moet julle ook die stellings ken en weer eens ons gaan in die graad 11 reeks veral baie daardeur. En ek gaan ook in 'n volgende video hersiening doen, dan gaan ons net weer deur die reels vir sirkels. Maar die stellings wat hiervoor belangrik is, word deur graad 11 syllabus baie beklemtoon, so julle kan in die graad 11 reeks na hierdie stellings gaan kyk en hoe hulle werk. En dan is daar koorde vierhoeke, jy moet weet hoe om dit te bewys. En jy moet net die gewone reels van koorde vierhoeke ken, soos bijvoorbeeld dat daar hoek in dieselfde segment is, of dat die teenoorstaande hoek supplementêr is, of dat die buitehoek gelyk is aan die teenoorstaande binnehoek. Sulke goed is belangrik. En dit is regtig wat die graad 11 sirkelmeetkunde of Euklidiese meetkunde oorgaan. Dit is om al hierdie goed te vat wat jy hier sien en dit te kan kombineer. En jy gaan baie vrae oor hierdie kry, so hierdie afdeling is regtig belangrik want is gewoonlik baie groot. Ok, sien julle in die volgende video waar ons deur van die hersiening gaan oor die vorms wat julle vir matriek moet ken.